Psalm 23 is een van die meest bekende gedeeltes in die hele Bybel. Maar miskien is dit goed om 'n bietjie stil te staan daarby, 'n bietjie te dink oor wat dit sê. Eerste vers sê die Here is my herder. Nie die Here is my slaaf nie. Nie die Here is die een vir wie ek sê wat hy moet doen nie. Die Here is my herder. Hy besluit waar ek gaan. Nie ek besluit waar hy moet gaan nie. Hy sorg vir my. Hy beskerm my. Hy gee vir my genoeg. Ek kom niks kort nie. Wanneer laas het jy dit gesê? Wanneer laas jy gesê, ek kom niks kort nie. Ons leef in 'n wêreld wat vir jou vertel dat jy het altyd tekort. Maak nie saak hoeveel jy het nie. Jy kan die rykste mens in die wêreld wees. En dan gaan jy nog steeds dinge hê wat jy graag wil hê. Dan gaan jy nog steeds dink jy kort iets. So baie van ons dink ek kort. En as ek net dit kry, sal ek gelukkig wees. En as ek dit het, dan wil ek die volgende ding, en dan wil ek die volgende ding, en dan wil ek die volgende ding. Wanneer laas jy vir jouself sê, ek kort niks, ek het genoeg. In die Nuwe Testament hoor ons, waar Petrus skryf, dat God gee vir ons alles wat ons nodig het, om te lewe, en om hom te dien. Hy is my herder, ek dien hom, hy sorg vir my, ek kom niks kort nie. Gaan my in jou lewe wees, as ons elke dag begin met ek kort niks, ek het genoeg. Dit waarvoor ek hier is, het ek genoeg. Ek is hier om beeld van God te wees. Ek is hier om vir God te lewe. Ek is hier om vir mense rondom my te wys wie God is. En daarvoor het ek genoeg. Ek kan dit doen. En ek vertrou die Here dat hy my herder is en dat hy my vat waar hy my wil hê. So of ek 'n skaap is met baie en of ek 'n skaap is met min, maak eintlik nie saak nie. Die vraag is, of ek doen waarvoor ek hier is. Of ek met baie doen waarvoor ek hier is en of ek met min doen waarvoor ek hier is. Want ek het genoeg. Of ek baie het en of ek min het, het ek genoeg. Ek kan, waar ek kom, by die mense wat rondom my is, by my skool, by my werk, in my familie, in my gesin, ek kan vir hulle wys wie God is, want hy is my herder. Ek kom niks kort nie. Here God, dankie dat u ons herder is. Ons het beleid dat ons het baie keer vergeet. En dan wil ons u herder wees. En ons wil vir u sê waar u moet gaan. En wat u moet doen en waarmee u moet besig wees. Here, dankie dat ek genoeg het. Genoeg het om te lewe en om u te dien. Beleid dat ek so baie keer fokus op wat ek nie het nie, dat ek vergeet wat ek het. Ek so baie keer is so werk om te kry wat ek nie het nie, dat ek nie doen waarvoor ek hier is nie. Leer my, wys my, help my, om vandag u te volg, met my woorde en my dade te wys wie u is. Amen.